Hallo, welkom by Fastways reg. Ons is kuier by John Matthews net hier buite Lichtenburg en ons praat bietjie oor die kettingsaag wat hulle van Husqvarna gebruik. Husqvarna wat besig is om sy merk te maak in die land en 'n mooi paadjie stap. Ons bietjie gesels. Hulle het onlangs hierdie bome aangeplant, soos jy kan sien, die pekende bome hier agter my. Dan rondom die huis het hulle ook 'n pragtige kom bome wat nou gehanteer moet word. En ons gaan bietjie by John hoor hoe het hierdie masjien hulle tot dusver hanteer. Kom luister saam. John, goeiemiddag, hoe lekker dinge? Hallo Tinus, baie goed, baie welkom. Baie dankie, lekker om hier te wees. Heerlike warm dag, ons wag bietjie vir reën hier sonnie. Ja, dit is ernstig nodig. Met bome wat hou. Ja, ons moet hulle wortels diep gaan. En die water gegee word. John, julle het regtig op hierdie stadium, drie jaar terug het julle begin, het 'n Husqvarna kettingsaag gekry, deelgemaak van wat julle hierso doen. Die kwaliteit en die kwaliteit en die van die produk binne die boerdery en seker maak hy hoef nie elke week te reg te maak nie en hy breek nie. Wat is jou ervaring van die Husqvarna? Ja, en ek moet sê ons het 'n slegte begin gehad, maar dit was nou nie Husqvarna se skuld nie. Hulle het vir ons 'n masjien gegee met 'n snou air cleaner wat nou nie baie goed geaard het hier by ons nie. So maar hulle het hom teruggevat en reggemaak en van toe af het ons nog geen probleme gehad nie. En hy hardloop vir 3 jaar hierso sonder enige moeite, enige probleme. 3 seisoene nou, ja. Nee, geen meganiese issues. Is nie. So jy vervang my net nou of maak jy ketting sy skerp en dan loop hy vlot. Ja, en of as hy nou 'n nuwe ketting moet kry, is dit maklik en parte is nie moeilik om te bekom nie, so ja, nee, ons is baie tevrede met hom. Ja. Dit is nogal belangrik om seker te maak as parte naby jou. So vinnige ding, julle gebruik ontwaars deur die jare, as jy net wanneer hierdie bome moet peken bome moet doen nie, dat julle dit gebruik het by jou huis. Jy stuur hom na jou seuns toe, dan sy by Steven, dan sy in Natal, sy is hele plek vol. Seuns wat hom gebruik op hulle in hulle tuine en as daar storms is, partykeer dan sal bome wat omgewaai word en moet opgesny word. So hy werk redelik hard. En hy is definitief kom nie mas op. Kom nie mas op en hy doen die ding vir julle. So by eendag die brand, soos hulle sê die handelsmerk wat erken word vir kwaliteit oor die wêreld by kettingsaai in Suid-Afrika werk hy produk en is iets wat mense jou stem kan opsit. Ja, nee, definitief. Nee, ons is baie tevrede. Toe dankie vir ons gesels sterkte. Ek hoop as hierdie boord groei en julle meer nodig het, koop julle nog 'n klomp van die Husqvarnas. Hoop so. Baie dankie. Groot John Matthews, een van die dae as hierdie bome groot is, gaan hy kettingsaal loop, laat dit bars hierso en ek glo hulle gaan nog 'n klompie aanskaf. Maak seker jy kom by jou naaste Husqvarna uit en as jy nie een naby jou het of jy moet dalk te ver ry, kan jy sommer aanlyn bestel. Maak seker jy gaan na Husqvarna se webtuiste toe. Al die goeders is hier onder en daarso kan jy sommer aanlyn joune bestel en natuurlik as jy nie belang sien petrol nie, kan jy ook kyk na hulle elektriese weergawe wat battery operated soos hulle sê. Tot 'n volgende keer, totsiens.